Hallo, ek is Ivan Ndevu en ek werk by die SBA, die Stichting vir Bemagtiging deur Afrikaans, en ons is 'n geen winsorganisasie wat die Afrikaans taal as voertuig gebruik om mense te bemagtig in gemeenskappe. Ons is vanjaar 'n vennoot van die Proscenium Drama Kompetisie en ons bring ons personeursdrama na die kompetisie toe met die naam van The Ballroom Boy. The Ballroom Boy is nagevors deur Sandra Prinsloo en Christo Davids en wie ook dan die stuk geskryf het. En dit is 'n theaterstuk wat handel oor hoe misdadigers van die tronklewe af moet aanpas om weer in die gemeenskap aanvaar te word. Die vertoning gaan wees 9 Mei om 9 uur na die laaste kandidaat opgetree het en daarna word die 30 kandidate aangekondig vir deur is na die tweede ronde toe. Ons sien uit daarna om vir julle daar te sien. Sterkte met die kompetisie. Bye.